2 Timoteus 1 vers 3 tot 14. Ons tema is ons raak moeg, huil word hartseer, maar ons is nie lafhartig nie. Ons raak moeg, huil en word hartseer, maar ons is nie lafhartig nie. Voordat ons saam lees, kom ons bid eers saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre hier by mekaar kan wees as die kinders. En dankie Here dat ons vanmôre net ons harte vir U kan kom oopmaak. En dankie dat ons vanmôre vir U kan kom sê, Here, dit wat ons in ons harte voel. Ja Here, dat ons kan kom erken dat daar in ons lewe seer is, dat daar hartseer is. Dat daar soveel dinge is, Here, wat ons nie verstaan. Maar dankie Here dat ons weet voordat ons nog hierdie woorde gesê het, het U dit geweet. Want Here, U is betrokke in ons lewe. Ja Here, U kry saam met ons seer. En nie saam met ons hartseer. Here, dankie dat ons kan weet al, kom ons as gebroke kinders vanmôre hier by mekaar. Here, dat U dit verstaan. En vanmôre wil ons vra, Vader, kom, vul ons net met U liefde. Ja, Here, kom verseker vanmôre vir ons, dat wat ook al in die lewe gebeur, Here, U is altyd by ons. En mag ons ook vanmôre, Here, bewus wees van die teenwoordigheid, maar meer is dit, Here, mag ons dit ook ervaar. Mag ons beleef, Here, dat U deur die Gees ook vanmôre saam met ons hier is. Ook wanneer ons die woord gaan oopmaak om daaruit te lees. Here, werk vanmôre deur U woord en werk deur U Gees, dat ons vanmôre sal hoor. Ja, Here, kom maak ons harte sag, dat ons sal hoor en dat ons bereid sal wees om ook te gaan doen dit wat ons hoor. Spreek, Here, U kinders het vanoggend kom luister. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. 2 Timoteus 1 vanaf vers 3. Ek dank God wat net soos my voorouers met 'n skoon gewete dien, wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan jou dink. Ek onthou jou afskeidstrane en wil jou baie graag weer sien. Dit sal vir my groot vreugde wees. Ek dink ook aan jou opregte geloof, dieselfde geloof wat in jou ouma Louise en jou ma Eunice was, en wat daarvan is ek ook oortuig, ook in jou is. Om hierdie rede herinner ek jou daaraan, dat jy die genadegawe wat God vir jou gegee het, toe ek jou die hande opgelet, soos 'n vuur weer moet aanblaas. Die Gees wat God ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag, liefde en selfbeheersing. Jy moet nie skaam wees oor die boodskap van die, om die boodskap van die Here te verkondig nie, en jy moet jou ook nie skaam vir my wat om sy ontwille gevangene is nie. Inteendeel, dra jou deel van ontberings vir die evangelie met die krag wat God jou gee. Hy het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Dit het hy gedoen nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Hierdie genadegawe is nou aan ons geopenbaar deur die koms van ons verlosser Christus Jesus. Hy het die mag van die dood gebreek en deur die evangelie die onverganklike lewe aan die lig gebring. Van hierdie evangelie het hy my aangestel as prediker en apostel en leraar. Om die rede lei ek ook hierdie dinge, maar dit skrik my nie af nie, want ek weet op wie ek vertrou. En ek is daarvan oortuig dat hy magtig is om wat hy aan my toevertrou het, tot op die dag dat hy weerkom in stand te hou. Neem die woorde wat jy van my gehoor het as voorbeeld van gesonde verkondiging en volg dit na in die geloof en liefde wat ons in Christus Jesus het. Wat aan jou toevertrou is, is goed. Bewaar dit deur die Heilige Gees wat in ons woon. Ons lees dan net van so ver vanoggend. My broer en sister en liewe kinders, in die laat 19s, begin 20ste eeuw, het daar in die theologiese denke in Amerika een nieuwe richting ontstaan. Ja, een nieuwe theologiese richting wat ek dink vir baie van ons vreemd is, en ek is ook baie eerlik met u, vir ons ook baie keer ongemakkelijk laat voel. Dat as een mens kyk hoe dat hulle die theologie bedryf, dan begin hy ou wonder oor jou eie geloof, en dan voel hy ou partykeer, maar jy is klein gelovig, of jou geloof is dalk minder waardig, teenoor dit wat ons sien. Nou, hierdie nuwe denkrigting, my broer en sister, het nie net in Amerika gebly nie. Hierdie nuwe denkrigting in die teologie het wêreldwyd begin versprei. Ja, ook in Afrika het hy nogal groot vlam gevat, maar ook hier in Suid-Afrika het hierdie teologiese denkrigting
ook sy tande en sy voelers nogal redelik ingekry. Waarna verwys ek? Ek verwys vanmôre na die sogenaamde voorspoed teologie. En my broer en suster, ons sien hierdie voorspoed teologie letterlik daagliks as jy TV kyk. Ons hoor dit oor die radio, ons lees dit in boeke. Ons sien dit in tydskrifte, ons sien dit in koerante. Hoe dat hierdie voorspoed teologie verkondig word en hoe dat daar al hoe meer en meer mense is wat vasgevang raak in hierdie sogenaamde voorspoed teologie. 'N Voorspoed teologie wat min of meer verkondig dat finansiële seën, met ander woorde rykdom, en dat ook liggaamlike gesondheid, jou fisiese gesondheid, is altyd die wil van die Here. Met ander woorde, in jou lewe moet jy weet dat die Here wil eintlik hê dat jy finansiëel redelik welaf moet wees, geen bekommernisse moet hê nie, en ook wat jou gesondheid aanbetref, dat jy altyd gesond sal wees. En dat jou geloof in die Here, jou offervaardigheid, die bereidheid om te gee, en ook jou positiewe praat, dat al hierdie dinge sal bydra, dat dit met jou in die lewe besonder goed sal gaan, en dat jy bitter min teëspoed in jou lewe sal ervaar. En my broer en suster, so word hierdie teologie verkondig. Ek dink almal van julle het dit al gesien en gehoor. Mense wat vir jou sal sê, glo net en alles sal regkom. Vertrou net die Here en jou bankrekening sal weer klop. En so wil ons graag aanhangers van hierdie teologie wees. Dit is amper so asof daar 'n onderhandeling met die Here is. Om vir die Here te sê, Here, ek sal glo en ek sal vertrou. Here, en U moet dalk sorg dat die res alles net in plek val, want U moet my beloon vir my geloof en my vertroue wat ek in U het. Daarom sal dit met my goed gaan. Natuurlik, die teendeel van hierdie geloof of hierdie voorspoed teologie wat verkondig word, is natuurlik mense wat sê dat wanneer jy swaar kry, wanneer daar lyding en siekte in jou lewe is, is dit eintlik dan net mooi die teenoorgestelde. Dan is dit 'n teken daarvan dat jy eintlik baie klein gelowig is. Is dit 'n teken daarvan dat jou geloof nie is waar jou geloof moet wees nie, want as jou geloof reg is, dan sal jy nie hierdie hartseer lyding en teëspoed in jou lewe ervaar nie. So die oomblik wanneer daar iets negatiefs met jou gebeur, verkondig die voorspoed teologie, die fout lê by jou. Jy het iets verkeerds gedoen en daarom ervaar jy hierdie hartseer. Broer en suster, ken jy hierdie denke? Het jy al hierdie verhale gehoor op TV of oor die radio of dalk in boeke gelees van mense wat sê, glo net, alles sal regkom as jy maar net vertrou? My broer en suster, ek is vanmôre baie eerlik met u. Dit klink baie mooi en dit klink wonderlik as 'n ou so kan glo. Maar my broer en suster, ek weet nie of dit heeltemal Bybels korrek is wat die Amerikaanse teoloog besig is om te verkondig nie. Want as ek my Bybel lees, my broer en suster, dan lees ek nie net hierdie verhale van voorspoed in die Bybel nie. Ja, ek gee toe dat in die Bybel is daar pragtige verhale met baie voorspoed en baie seën. Maar in dieselfde Bybel, my broer en suster, as te ware baie keer net sommer in 'n volgende hoofstuk, dan sien ons dat daar is verhale van hartseer, verhale van teëspoed, verhale van mense wat doodgaan, verhale van mense wat alles verloor wat hulle gehad het. En dan is dit tog nie dat dit is omdat hulle ongelowig is nie. Dis baie keer pragtige kinders van die Here, mense wat regtig 'n toegewyde geloof aan die Here het, soos byvoorbeeld 'n man met die naam van Job, wat dan tog ten spyte van sy geloof en sy volkomme vertroue in die Here, tog ook teëspoed en hartseer ervaar. Kan ek vanmôre met u 'n paar verhale vinnig net deel? Dink net aan Moses. Ja, hierdie leier wat die volk van Israel uit Egipte uitgelei het, wanneer hulle dan in die woestyn begin rondswerf, is hy die man wat moedeloos begin word. Ja, ons lees in Numeri 11 vanaf vers 10. Moses het die volk oorkla, elke familie by die ingang van sy tent. Die Here het hieroor baie kwaad geword en dit was ook verkeerd in Moses se oë. Moses sê toe vir die Here, "Waarom behandel U my so sleg? Waarom is U nie my goedgesind nie, dat U die verantwoordelik vir hierdie hele volk op my gelaai het? Het ek dan swanger geword en hierdie volk in die wêreld gebring, dat U vir my sê, dra hulle aan jou bors soos 'n oppasser met 'n suigeling doen, en bring hulle na die land toe wat ek met 'n eed aan hulle voorvaders beloof het? Waar sal ek die vleis vandaan haal om aan hierdie hele volk te gee? Hulle wat by my kla en sê, gee vir ons vleis dat ons kan eet. Ek sien nie langer kans om hierdie hele volk alleen te dra nie.
want dit is te swaar vir my. As u so met my wil maak, kan u my gerus maar om die lewe bring as u my goedgesind is. Hierdie slegte behandeling kan ek nie meer verduur nie. Moses het moeg geraak. Moses het moedeloos geraak. Moses het as te ware hier in hierdie gedeelte in Numeri 11 vir die Here gesê, Here, aanvaar my bedanking. Here, ek sien net nie meer kans nie. En daar was die fout met Moses se geloof nie. Moses was bevoorreg om by verskeie geleentheid in die teenwoordigheid van die Here te kom. Hy het nie getwyfel of God bestaan het nie. Maar ten spyte daarvan raak hy moeg, raak hy moedeloos. Dink maar net aan Elia. Eers lees ons dat Elia duisende Baal-profete uitdag en dat hy die geloof in die Here het om te bid dat daar vuur uit die hemel moet kom om 'n offer aan die brand te steek teenoor die Baal-profete wat dit nie kan doen nie. Net die volgende hoofstuk lees ons die volgende in 1 Konings 19 vers 3 tot 4. Elia het bang geword en ter wille van sy lewe gevlug. Toe hy by Berseba in Juda kom, het hy sy slaaf daar agter gelaat. Hy self het egter 'n dagreis ver die woestyn ingegaan en daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Elia het moeg geraak. Elia het ook vir die Here gesê, Here, aanvaar my bedanking. Ek is moeg, ek kan nie meer nie. Maar net in die vorige hoofstuk, hoofstuk 18, bid hy en dan kom daar 'n vuur uit die hemel en verbrand die offeraltaar wat hy self gebou het. Dink maar aan die profeet Jeremia. Profeet Jeremia wat is te ware sy geboortedag vervloek. Ons lees in Jeremia 15 vers 11, elende het my getref, maar toe my in die wêreld gebring het. 'n Pragtige kind van die Here. 'n Profeet van die Here wat groot en wonderlike dinge gedoen het, maar hy raak moeg en hy sê, Here, vervloek is die dag toe my ma my in hierdie wêreld ingebring het. Sien my broer en suster, ek sukkel om hierdie voorspoed teologie in die Bybel te kry. Ek sukkel om te verstaan dat omdat jy 'n kind van die Here is, gaan dit met jou net goed gaan. Ek lees dit nie in die Bybel nie. Inteendeel ook die gedeelte wat ons vanoggend gelees het van Timoteus. Ja, Timoteus, 'n pragtige jongman wat met toewyding die Here dien, hy raak ook moeg. Hy kom ook op 'n punt dat hy voel maar hierdie dinge raak vir my te veel. Ek kan net nie meer verder nie. Inteendeel, dis die rede hoekom Paulus die boek 1 en 2 Timoteus geskryf het. Was juist om met Timoteus wat moeg en moedeloos geword het, as gevolg van soveel teespoed wat hy in sy lewe ervaar het, om hom te bemoedig, sodat hy weer kan aangaan en kan voortgaan. My broer en suster, as voorspoed teologie waar is, dat wanneer jou geloof sterk is, dit met jou net sal goed gaan, dan wonder ek oor die geloof van die vroeë kerk. Want my broer en suster, jy kan die geskiedenis van die vroeë kerk aan die gerus gaan lees. Die vroeë kerk het nie eendag nie teespoed ervaar nie. Die vroeë kerk het elke dag van hulle bestaan, vir die eerste 300 jaar van die kerk van die Here Jesus Christus, na Jesus opgevaar het, is hulle vervolg, is hulle gevlug, is hulle doodgemaak omdat hulle Christene geword het. Broer en suster, dan sukkel ek om hierdie goed by mekaar te bring. As jy glo, sal alles regkom en dit sal goed gaan met jou. Terwyl hier mense is wat bereid is om te sterf vir dit wat hulle glo, maar hulle ervaar nie voorspoed nie. Inteendeel, die vroeë kerk word erken as 'n kerk wat in armoede geleef het. 'n Kerk wat baie minder gehad het as wat ek en jy ooit in ons lewe gehad het. 'n Kerk waar daar mense siek geword het. 'n Kerk waar daar mense dood gegaan het. Daarom, my broer en suster, verstaan ek nie heeltemal hierdie voorspoed teologie nie. Dis regtig vir my geen Bybelse begrip om te praat en te sê vertrou, alles sal regkom nie. My broer en suster, ek dink die lewe is veel moeiliker as net dit. Ek dink kom ons begin vanmôre en ons gaan soek op 'n ander plek vir ons anker om aan vas te hou. Kom ons kom vanmôre en dan sê ons vanmôre vir mekaar, Christene raak moeg. Christene raak moedeloos. Christene word hartseer, Christene kry seer. Christene huil ook. En my broer en suster, dan kom Paulus in vers 6, dan sê hy, om hierdie rede, met ander woorde, omdat Christene ook swaar kry en moeg raak en huil,
Om hierdie rede herinner ek jou daaraan dat jy die genadegawe wat God vir jou gegee het, toe ek jou die hande opgelê, soos 'n vuur weer moet aanblaas. Daarom dink ek my broer en suster, wanneer dit met ons begin swaar gaan, wanneer jy teerspoed en lyding in jou lewe begin ervaar, moenie begin wonder wat het jy verkeerd gedoen. Moenie begin wonder as jy 'n ongelowige mens nie. Nee my broer en suster, miskien is dit net weer tyd om net weer bietjie die vuur van jou geloofslewe aan te blaas. Om dalk net weer bietjie stywer vas te hou aan dit wat jy geleer het en dit wat jy glo. Ek wil myself hier op hierdie punt so bietjie onderbreek. Ek wil vanmôre vir u 'n video insetsel wys. 'N Video gedeeltjie wat gegaan het in die fliek Castaway van Tom Hanks. Ek weet nie wie van u het hierdie film gesien nie, maar Tom Hanks beland op hierdie eiland na 'n vliegtuigongeluk en dan spoel hy op die eiland uit vinger alleen. En dan op hierdie eiland probeer hy oorleef en dis nie 'n maklike stryd wat hy het nie. En dan besef hy maar hy moet dalk op 'n punt kom dat hy kan vuur maak. Want wanneer hy vuur maak, sal sy lewe vir ons soveel makliker wees. Hy sal homself sy liggaam warm kan maak daarmee, hy sal kan kos warm maak, gaar maak, dit wat hy uit die see uitkry. En hy besef, dit sal hom ook in die aande, sal dit vir hom beskerm, as hy 'n vuur rondom hom het. En hierdie video insetsel wat ek vir u wil wys, is waar hy dan ontdek hoe om vuur te maak. Net so terwille van duidelikheid, kom ons kyk net na hierdie gedeelte. Broer en suster, geloof in die lewe is nie vir ons 'n vrywaring dat ons nie teëspoed in die lewe gaan ervaar nie. Maar ek dink wanneer teëspoed en hartseer ons in die lewe tref, dan is dit as te ware soos wat ons in hierdie stukkie video sien, dat ons weer sal voortgaan om daai geloof wat ons het, net weer 'n bietjie aan te blaas. Ja, die oomblik toe Tom Hanks daardie vlam of daardie rookie begin blaas, het daar 'n vuurtjie ontstaan en daai vuur het al hoe groter geword. En my broer en suster, ek dink dit is wat teëspoed in ons lewe en moedeloosheid in ons lewe moet doen. Dit moet maak dat ons weer ons geloof net so 'n bietjie aanblaas, sodat ons weer opgewonde sal kan raak oor die grootheid en die heerlikheid van die Here. Want ons moet onthou, die Here Jesus Christus het self gesê ons gaan dit nie maklik hê nie. Ek wil graag vir u lees 'n gedeelte uit Johannes 16 vers 31 tot 33. Daarop sê Jesus vir hulle: "Glo julle nou? Kyk, daar kom 'n tyd en dit is nou al hier, dat julle uitmekaar gejaag sal word, elkeen sy eie koers in, en dat julle my alleen sal laat, en tog is dit as ek nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld klaar oorwin."
My broer en suster, twee dinge wat in hierdie verse vir my uitstaan. Die eerste is, dat die Here sê in hierdie gedeelte vir ons, ek en jy as Christen gelowige mense, gaan dit swaar hê in die wêreld. Jesus sê nie dat ek en jy in die lewe alles net vir ons gaan reg uitwerk en ons gaan voorspoed hê en finansiële rykdom en ek en jy gaan net gesondheid hê nie. Nee, ons gaan swaar hê, want ons leef in 'n gebroke wêreld. En dan die tweede ding wat hier uitstaan is, dat die Here Jesus sê, maar die oorwinning is klaar. God is groter as die teëspoed. God is groter as die hartseer en die swaar kry, wat ek en jy in hierdie wêreld kan ervaar. So my broer en suster, moenie dat wanneer teëspoed jou tref, moenie in 'n hoopie gaan sit en moedeloos raak. Blaas net weer daai vlammetjie van jou geloof, blaas dit aan. Maak seker jy kan vashou aan daai anker van jou geloof, wat die Here vir jou gegee het. Maar onthou net een baie belangrike ding. Al kry ons swaar, ek en jy is nie lafhartig nie. Ons lees in vers 7, die Gees wat God aan ons gegee het, maak ons immers nie lafhartig nie, maar vul ons met krag en liefde en selfbeheersing. Die Engelse vertaling van die woord lafhartig, my broer en suster, is coward. En daarom moet ons onthou, al kry ons swaar as Christene, al tref misdaad, geweld en al hierdie hartseer ons, ons is nie cowards nie. Ons is nie lafhartig nie. Ons moet vashou in dit wat ons glo. Vraag is natuurlik, maar hoe kry ons dit reg? Hoe gaan ek en jy dit reg kry om weer daardie geloofsvlammetjie in ons lewe weer aan te blaas, dat hy helder kan brand, dat ons is te ware soos Tom Hanks rondom 'n vuur kan dans ten spyte van ons omstandighede. Ja, al is ons nog steeds vasgevang in 'n wêreld waar ons nie moet wees nie. Ek dink daar's drie dinge wat Paulus vir ons sê. Die eerste ding is, Paulus sê vir ons, doen dit deur die krag wat die Here vir jou gee. My broer en suster, moenie probeer staande bly in hierdie wêreld in jou eie krag nie. Want ons gaan nie staande kan bly nie. En daarvan is daar ook hoeveel verhale in die Bybel. Ons dink aan die verhaal van Samson. Hoe dat hy sy krag verloor het, omdat hy as te ware sy ooreenkoms met die Here verloon het. En hoe dat hy dan aan die einde van sy lewe bid en vra, Here, nog net hierdie een keer. En hoe die Here vir hom hierdie geweldige krag gee en 3000 Filistyne sterf op daardie dag. Omdat die Here vir Samson weer die krag gegee het. Dink maar net aan Dawid. Dawid wat teen Goliat gaan veg, nie met die wapens van soldate nie, maar wat na Goliat toe gaan in die naam van die Here. Dink maar aan Josef, dink maar aan 'n Moses. Ja, so kan ons die voorbeelde in die Bybel noem van mense wat eintlik die randfigure was, wat sterk geword het. Hoekom? Omdat hulle staat gemaak het op die krag van die Here. Ja, Paulus wat Timoteus geskryf het, selfs hy getuig daarvan. Kom ek lees vir die Filippense 4 vers 12 en 13. Paulus skryf, hy sê, ek weet wat armoede is en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding, om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Paulus sê, ek ken al hierdie goed. Hy sê in vers 13, ek is tot alles in staat deur hom wat vir my die krag gee. My broer en suster, my vraag is net vanmôre, die God van Moses, die God van Samson, die God van Dawid, die God van Paulus, die God van Timoteus, is dit nie ook ons God nie? En daarom, my broer en suster, hoef ons nie in ons eie krag staande te bly nie, maar ons kan staande bly deur die krag wat die Here vir ons gee. Dan die tweede ding is, Paulus sê, ons kan ook hierdie vuurtjie aanblaas deur in liefde te leef. My broer en suster, en hierdie is sekerlik een van die moeilikste gedeeltes vir ons as Christene om wel uit te leef. Dat ons in hierdie wêreld sal aanhou om lief te hê. Dat ons nog steeds sal lief hê, al kry ek swaar. Al word ek vervolg. Al word ek mishandel. Al word ek siek. Al is dit finansieel vir my moeilik om te oorleef, dat ek ten spyte van alles nog steeds sal voortgaan om die wêreld, die mense rondom my, nog steeds lief te hê. Partykeer wil mense sê, Here, maar dit is te veel. Maar dit is wat die Here van my en van jou vra. As ons maar net dink aan die Here Jesus Christus. As hy daar aan die kruis is, dan sê hy, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen.
Die Here verwag dat ek en jy dieselfde sal doen. Dieselfde liefdesgebod sal openbaar teenoor hulle wat dit vir ons so swaar maak. Ons dink aan Stefanus. Stefanus wat wanneer hy gestenig word sê hy, Here, moet hulle tog nie hierdie sondes toereken nie. Broer en suster, dis moeilik. Ek erken dit vanmôre om lief te hê vir hierdie wêreld en hierdie mense in hierdie wêreld wanneer soveel dinge ons tref, is nie maklik nie. Maar die Here vra van ons dat ons mekaar ten spyte van alles nog steeds so lief sal hê. Die derde ding is selfbeheersing. Paulus sê vir Timoteus dat die Here sal vir jou selfbeheersing gee wanneer dit met jou so moeilik gaan in jou lewe. Nou is die vraag my broer en suster, maar wat is selfbeheersing? En die antwoord is selfbeheersing is die vermoë om nog steeds ten spyte van jou omstandighede nog steeds reg op te tree. Ja, al maak die dinge rondom jou nie vir jou sin nie. En al is dit hoe swaar dat jy nog steeds reg sal optree, sal optree soos wat die Here van jou verwag. Iemand het eendag geskryf en gesê dat dit wat 'n toom vir 'n perd doen is wat die Here deur sy gees met selfbeheersing in jou lewe doen. Ja, soos wat 'n toom 'n perd beheer, so kom die Here en hy sê gee sy gees om in jou te woon en hy gee vir jou ook die gawe van selfbeheersing sodat jy sal kan optree en kan doen ten spyte van omstandighede wat die Here van jou vra. Broer en suster, ek wil afsluit. Geloof waarborg nie dat ek en jy nooit teëspoed en hartseer in hierdie lewe gaan hê. Nee, as daar tye is wat jy voorspoed ervaar, wees dankbaar, wees bly. Maar my broer en suster, as teëspoed jou tref, moenie moedeloos word nie. Moenie dink dat jou geloof is nou minderwaardig en dat die Here besig is om jou te straf nie. My broer en suster, dis deel van die onvolmaaktheid, dis deel van die lewe in die wêreld waarin ons woon. En wanneer hierdie teëspoed jou tref, blaas net weer daai geloofsvuurtjie van jou aan. Hou vas aan dit wat jy glo. Hou vas aan daardie anker van jou geloof in die Here Jesus Christus en moenie wankel nie. Daarom skryf Paulus: "Om hierdie rede herinner ek jou daaraan dat jy die genadegawe wat God vir jou gegee het, toe ek jou die hande opgelê het, soos 'n vuur weer moet aanblaas." Ja, sodat jy sal weet jy kry krag van die Here. Dat jy sal weet dat jy gaan dit regkry om lief te kan hê, omdat die Here sy gees in jou gegee het, sal ons kan lief hê. Dat jy ook sal weet dat jy kan in selfbeheersing leef, omdat die Here deur sy gees in jou is. My broer en suster, voorspoedteologie werk nie. Ja, dit is iets waar in die wêreld op hierdie stadium agteraan hardloop. Maar ons geloof is nie 'n geloof wat gaan oor voorspoedteologie, maar is 'n geloof wat sê ten spyte van sal ek nog steeds vashou aan dit wat ek glo. Amen.